Jy luister na RSG Geldsaak en met Moneyweb potgooie elke weekdag om 7 na middag. Soos ek vroeër gesê het, Skalk Lou is hier by ons om te gesels oor wat op die mark gebeur het. Goeienaand Skalk, welkom, wat het vir jou uitgestaan op die mark? Die rat sak toe nou nog verder terug. Ja, goeienaand Tinus en goeienaand aan alle RSG luisteraars. Ja, wat een dag weer eens. Jy het mooi ingestel in die begin wat ek sê, dit is maar een... Maar ons weet nie of wil opgaan of ons wil afgaan vandag nie, ons het duidelik gesien dat die hulpbronne, hulle wou net verder afgaan. Weet, een daling van meer as 2% vandag het natuurlik veroorsaak. Een van die redes, hoekom ons gesien het dat die rand verswak. Natuurlik, onthou, ons is bly een van die groter kommoditeitsproduserende lande in die wêreld. En wanneer jy kry dit van hierdie kommoditeitsprys, ek sien nou weer, die palladiumprys staan weer op nog 'n 52 week laagtepunt. Ons is die grootste produsent van palladium in die wêreld. As jy mens hierdie tipe van pryse kry, dan kan mens nie anders te om te wonder, of mens hoef nie te wonder, om die rand natuurlik eindelik verswak nie. Ja, daar was 'n paar goedjies wat uitgestaan het, Tinus. Ek dink die grootte vandag was seker Sasol se handelsopdatering, die 6 maande handelsopdatering, nie goed nie. Ek moet sê, ek het oorspronkelijk gekyk daarna en my eerste reaksie was negatief, maar ons weet ook Sasol se prys was maar het onder druk die laaste tyd, en vir die luisteraars wat nou nie daai opdatering natuurlik gesien het nie, hulle het uitgekom en gesê die wese verdienste per aandeel gaan tussen R17.90 en R22.22 wees per aandeel. Dis 'n afname tussen 29% en 43%. As jy mens dit vergelyk met die kernverdienste, daar sê hulle hy gaan so tussen R16.43 en R19.86 wees in vergelyking met die vorige jaar se R24.55. Dis baie baie sleg. Die grootste rede het hulle natuurlik toegeskryf aan die laer Brent olieprys. En natuurlik geen verrassing nie, en ons gaan later lekker gesels oor die staatsrede. En dis natuurlik die hoër Eskom tariewe, die moeilikheid rondom Eskom. Ek weet nie, ek het vinnig hierdeur gaan, ek dink nie daar is dinge wat vir my uitgestaan het binnen Sasol wat 'n verrassing is nie. Ek dink die prysreaksie was vir my beslis 'n verrassing, ons het op gesien dat die prys was tussen 5 en 6% af na die aankondiging uitgekom het. Hier net voor die einde van die dag het hy so bietjie teruggetrek, maar nog steeds bykans 4% die dag verloor. Wanneer ek kyk na sy verwagte prysverdienste verhoudings, as een mens nou kyk waar die prysverdienste verhoudings staan hier rondom 3.9 keer, dis byna niks. As mens op een verwagte prysverdienste verhouding kyk, is hy nog laer, en hy staan op vlakke wat ek persoonlik, en is een waardasie vlakke, nie prysvlakke nie, waardasie vlakke wat ek laas gesien het in daai rowwe grendel COVID status tye, daar in 2020, so kom ons kyk wat gebeur, ons gaan die resultate nou natuurlijk sien, hulle praat van hier so later februari, so kom ons kyk, ek dink daar gaan ons bietjie meer sekerheid hê, sodra die resultate uitkom. Was Italtaal een van die maatskappy wat jy hier in die einde van verlede jaar voorgestel het, as een om na te kyk, ek sien die prys styg nogal met 5.6%. Ja, ek het is nie, dis het een van die maatskappye, ek dink ek en jy het een of ander tyd gesels, en ek het nie, ek is nie 'n belegger nie, so ek kan lekker gesels. Definitief ene wat nog altyd onder goeie bestuur is. Ja, is maar, weet, by tye is maar siklies, mens moet weet, daar is sekere tye wat mense meer, weet, teels gaan koop en minder teels gaan koop, maar ek dink oor die algemeen was dit glad nie sleg nie, en soos jy sê, die prys het regtig goed gereageer. Waaroor ons twee wel gesels het, was Richmond se goeie prestasie so 2 weke gelede, en toe vandag toe wys Hermes hulle syfers. Ja, jy kie was nou likkie, Tinus, when the going gets tough, en ek dink ek moet die woorde verander, when the going gets tough goes shopping, like it for my, en nie vir wat nie, vir luxe goedere. En hier praat ons nu net van Richmond, vir die luisteraars wat Richmond wel in hulle portefeuilles het, so baie verras geword het om vandag te sien dat ons 'n verdere 1% gestyg het in aandeelprys, en dit is te danke aan Hermes, se resultate vandag.
nie die Griekse god nie, die maatskappy. En die maatskappy wat bekend is vir daai burgensakke wat hulle maak en vir die wat nog nie gesien het nie. Dis nou natuurlik daai sakke wat so ou klein sakkie met vroue handsakkie wat jou so baie maklike $100,000. Nou dis natuurlik nie rande nie, dis sal natuurlik nou so met bykans amper vir 1.8, 1.9 miljoen rand kos vir so 'n klein handsakkie. Hulle het uitgekom met hulle resultate vir oggend in baie dieselfde soos vir eers Richmond gedoen het en toe het ons gesien dat LVMA het uitgekom nou so 2 weke terug met soortgelyke resultate waar hulle dit reg gekry het om hulle omset met dubbelsyfers te groei. Met in spite van hierdie baie moeilike ekonomiese omgewing, hoë rentekoerse met hoë inflasie, 'n moeilike ekonomiese omgewing, is daar duidelik nog steeds 'n baie groot belangstelling aan luukse goedere. En weer eens niks vreemd nie. Weer eens, ons het lekker gesels daaroor in die middel van COVID-19. Toe die grendelstate so opgelig word, het almal aanvaar of gedink dat die een ding waarop die mens op moeder aarde weer hulle geld gaan spandeer, wel is om vakansie te gaan hou, te gaan toer. Toe is dit nie heeltemal so nie. Dit was wel, ek dink, die tweede of die derde item waarop die meeste geld gespandeer het. Die item waarop die meeste geld gespandeer het, was toevallig volgens CNN luukse goedere. So lyk my maar weer eens. Nou met dinge wat 'n bietjie moeilik trek, is die mens maar besig om luukse goedere op te koop. Jy het so vinnig verwys na die openingsrede waaroor ons nou gaan gesels. Voor ons terugkyk na wat in die week gebeur het, is iets wat vir jou uitstaan volgende week? Ja, ek dink ons is nog steeds in die middel van resultaat tydperk in Amerika. Ons weet die S&P 500 maatskappye is besig om te rapporteer en volgende week is nie ander nie. Jy weet hulle is nou so deur 64% of kom ons sê rondom 380 van die 500 aandele het al gerapporteer. Was my baie interessant. Tinus, ek dink die ons het nou gepraat van moeilike tye. Dit van die 380, kom ons sê van die 64% van die maatskappye wat al gerapporteer het, het 80.6% van hulle bo analiste se verwagtinge uitgekom en natuurlik die 4% het min of meer dieselfde uitgekom en slegs 16% is onder, wat vir ons net vir ons baie duidelik wys hoekom hierdie S&P 500 elke dag nuwe hoogtepunte maak. Nie net oor die 5000 punte is hy, maar nuwe hoogtepunte. Jy het gevra waar ek kyk volgende week. Die resultate wat volgende week uitkom, groot name: Coca-Cola, Airbnb, Moody's en natuurlik Sony. So dit is al die maatskappye wees wat 'n mens van Amerikaanse oogpunt gaan dophou. Dit kan 'n bietjie die markte 'n bietjie dryf. Plaaslik gaan dit interessant wees, een wees weet. Plaaslik gaan ons die twee kleiner goudmyne sien wat gaan rapporteer, Pan African Resources en Durban Roodepoort Deep. En vir die wat my nou nog nie ken nie, hulle weet ek is 'n bietjie van 'n goudbul, so ek gaan definitief persoonlik daai twee mooi fyn dop. Dankie Skalk, dis Skalk Lou van PSG Wealth Alt ook. Skalk, bly saam met ons om te reageer op van die insigte net hierna en ook om te help om luisteraars vrae te antwoord in die tweede helfte van die program. Jy het geluister na RSG Geldsaake met Moneyweb Potgoeie elke weeksdag om 7 na middag. Vir meer Moneyweb Potgoeie, besoek moneyweb.co.za of laai die toepassing af en volg Moneyweb News om dagliks op hoogte te bly.